Ons praat vanmorgen uit Josua 1, profetiese dagwoord, wat ek het vir hierdie week, en ek glo net, die Heere wil met ons praat. Ik denk Josua 1, ken ons, meeste van ons ken hom redelijk al. En ek wil sê, as het thema beweeg deur, nou in die Engels gaan ons sê crossover, maar crossover in Afrikaans, ja, is bietjie moeilik. Beweeg deur, maar ek wil sê, beweeg deur nou. Dat is die deurbraak wat ek glo God vir die kerk het. Dat is die deurbraak wat ek glo God vir die kerk het in die nasies. Met dit wat in die wereld gebeur, met soveel dinge wat geskit word. En die kerk is nie veronderstel om te reageer op wat nou in die wereld gebeur nie. Die kerk is veronderstel om vooruit te beweeg. Toe dat hier die Jordaan beweeg is, was het die priesters wat eerste gegaan het. Hallo? En as priesters moet ons staan met die teenwoordigheid van God in die deurbraak. Julle ken die gedeelte, dis die priesters wat daar gaan staan het in die Jordaan. Toe die priesters met Godse teenwoordigheid in beweeg, het die deurbraak begin kom. Hallo? Soos wat die kerk met Godse teenwoordigheid sal inbeweeg, daar waar het nog nie lyk selfs soos die deurbraak nie. Toe hulle begin beweeg, het die water opgedam van die Jordaan. En daar het die deurbraak vir die volk gekom, en die volk kon deurbeweeg. Die volk waar allemaal nie, soos hierdie 100% heiliges geleef het nie. Volk waar party getwyfel het, party in stress was, party in angstigheid was, party in geloof was, party in kompromie was, maar deur Godse genade kon die volk deurbeweeg. Godse genade sal oor die nasies wees, maar die kinders van God, die kerk van God, moet gaan staan in die deurbraak, met die teenwoordigheid van God, en daar bly staan. En nie net as hulle sien, daar is 'n deurbraak, deurbeweeg en die land probeer in besit neem, maar eers gaan staan, wanneer God vir jou die deurbraak gee, dat jy sal stop in die middel van die Jordaan, en nie gaan vir Kanaan, omdat jy Kanaan kan beerf nie. Maar gaan stop in die Jordaan, voordat jy Kanaan beerf, en sê, Here, Heilige Gees, wys vir my, wanneer moet ek Kanaan beerf? Wanneer moet die priesters beweeg? Nadat die volk deur beweeg het. Mag God die kerk die volwassenheid gee, in Jesus naam, dat ons sal verstaan, hoe om te bly in die Jordaan staan, totdat die volk deur beweeg het. Dat ons nie bid vir ons deurbraak nie, maar dat my gebedslewe, jou gebedslewe, sal verander vir die deurbraak van die nasies, vir die deurbraak van hierdie land, vir die deurbraak van hierdie stad. Dat ons daai type priesters sal wees, wat sal staan met die teenwoordigheid van God, in die deurbraak, en nie een deurbraak net vir Kanaan nie. Hallo, ons kan nou hier amen sê, en dan sê ek, my broer, my sis, ons kan nou maar seker huis toe gaan, as ek net dit nou nog 20 keer kan sê, wat ek nou net gesê het. Godse genade moet oor ons wees, en oor die kerk in Oekraïne, oor die kerk in Rusland, oor die kerk in die wereld, die kerk in China, en ja, en al hierdie plekke, en mense wat wil weet, waar gaat ons heen, die onsekerheid. In Egypte was daar sekerheid vir Israel, en selfs waar die wolk was, hallo, waar die vuurkolom was, selfs in die woestyn, het ons seker geweet, soos wat die wolk beweeg, soos wat die vuurkolom beweeg, gaan ons beweeg, en daar was selfs sekerheid in die woestyn. Jy kan een sekuriteit beleef, selfs in die woestyn, jy kan een sekuriteit beleef in Egypte, en eweskielik, hier kom jy by 'n plek, hier kom jy by een plek, en die vorige generatie het die enorme loterese beleef. Die vorige generatie het gesê, daar is nie een manier nie. Maar hier is ons een generatie, wat opgestaan het in die woestijn, wat vir Josua sê, as daar iemand is wat nie luister nie, dan ons maak hom dood. Maar ons gaan as een man hier oor. Maar toe hulle so oorbeweeg, en hulle met een mandaat, voor die tyd oorbeweeg, met die geloof in God, voor het hulle Kanaan in besit neem. Nie eers daar gaan kyk of het gaan werk nie.
maar met een mandaat wat leef in hulle harte, met die woord wat leef in hulle harte. Ja, toe verstaan hulle dat ek vat my deurbraak volgens soos wat God beweeg. En God, saam met die priesters, staan in die Jordaan. En as hulle sê ons kan beweeg, dan beweeg ons. Hallo? Maar in hierdie geval, my broer, my sis, wil ek weer eens sê, dis nie vir die kerk net om deur te beweeg nie. Dis vir die volke om deur te beweeg, om in besit te neem wat God vir hulle het. Dis nie net vir die kerk om deur te beweeg nie. Want die seisoen is daar en ons het dit hoeveel keer gesê, ja, in die woord wat sê in die eindtyd, dit gaan gebeur en dat gaan gebeur, oorloë en gerugte van oorloë en aardbewings en peste en ja, ons het COVID ook gesien en klomp goed gaan gebeur, alles gaan geskit word, die hemel en die aarde, alles gaan geskit word. Nog is het einde niet, het die Hollanders gesê. Nog is dit nie die einde nie. En dan na een versie, en die evangelie sal aan al die nasies verkondig word en dan sal die einde kom. Die tekens is nie eerstens in die wereld nie. Die teken is wat in die kerk gebeur en met die kerk gebeur en deur die kerk gebeur tot die nasies. Dit is die einde. Dit is die einde. En mag God jou gebruik, my broer, my sis in jou besigheid, dat ek weer eens sê, dat jy nie bid vir die deurbraak om deur die Jordaan te gaan met jou besigheid en in besit te neem die beloftes wat God vir jou het nie. Maar dat jy sal verstaan as intercessor, dat jy sal verstaan met die hart van die Vader, om te bly staan in die Jordaan, dat die volke kan deurgaan. En dit is een redelike, oordenklike lot onselfsugtigheid, wat een realiteit moet word in my leven, en in jou leven. Maar is in daardie plek, wat ek saam met God is, is in daardie plek, waar die priester saam met God kan staan, and he carry the presence of God. They carried the presence of God, die priesters. Dra, bring die teenwoordigheid van God in die plek daar waar jy is, maar dan staan daar in geloof, dat die besigheid van jou, die plek waar jy werk, die hospitaal, die school, daar waar jy beweeg, dat hulle kan deurbeweeg in dit wat God vir hulle het. Omdat jy as priester, as intercessor, as man, as vrou van gebed, bly staan in daardie plek, dat hulle kan deurbeweeg. Amen. Halleluja. Maar dan wil ek vir jou sê in geloof, yes, kom ons beweeg dan deur. Eerste punt. Nou ja, kom ons sê hierso, ons lees. En na die dood van Moses, die knecht van die Here, het die Here met Josua die seun van Nun, die dienaar van Moses, gespreek en gesê, my knecht Moses is dood. Interessant dat hy dit moet sê. Asof Josef dit nou nie 100% verstaan nie. Want Moses het ons die tendens gehad van om op die berg te gaan en dan eers bietjie lang weg te bly. En dan intussen dan gebeur daar gemorsie so, omdat ons bietjie, wat is die woord, as ons nie langmoedig is nie? Ongeduldig. En baie keer in ongeduldigheid, nou nie in ons lewe, nie in ander mense se lewens. In ongeduldigheid, dan maak ons keuses wat nie reg is nie. En in ongeduld, het Israel al keuses gemaak en hulle die goue kalf georganiseer. So ons kan ons goue kalf organiseer nie omdat ons wil nie, maar eerstens omdat ons ongeduldig raak en die seisoene nie verstaan nie. Hallo. So daar is 'n volk uit Egypte, hulle verstaan nie die seisoene nie. En vang 'n klomp gemors aan in die proces. Want jy begin staan op die woord, jy begin bid, maar so, net in my, ek weet nie, by julle nie, maar dan as het as so bykie vervlou, en dan gaan het so bykie so. En ongelukkig, as die gebed en die woord en die dinge in my so bykie vervlou, dan gaan het nie net so vir een landing nie. Dan gaan het, as ek hier kom, dan begin het so gaan. Want die vijand is een bykie slim. En dan begin het so gaan in my. Maar toe staan daar, deur die 40 jaar van leer, wat ouers vir die kinders sê, vir 40 jaar, as God sê, jy doen dit, dan praat jy nie teen nie. Ons het tegepraat, ons het gemoun, ons het gegroun, ons was negatief, ons was dit, ons was dat. Ons het na die feite gekyk. En hier staat ons en wacht dat ons sterf in die woestyn. Vergewe ons. Want jylle kan nog nie die land in besit neem nie, omdat ons so weer so hardkoppig was, omdat ons so weerstandig was teen dit wat God wou doen, omdat ons so gemurmureer het.
En vir 40 jaar het daar een generatie geleer ook uit die foute van die ouders, sonder om hulle te oordeel, maar hulle nog steeds te eer, sodat die daai generatie die land kan in besit neem. Maar hulle moes leer om nog steeds te eer, ten spyte van die feit dat ons nou 40 jaar as gevolg van die foute van ons ouders, hier moet rondwandel in die woestijn, en ons kan nie die land in besit neem nie, as gevolg van die foute van ons ouders, maar bewaar die man, wat nie sy pa en sy ma sal eer, ten spyte van die foute nie, daar is geen Kanaan vir hom nie, hy kan nie die land in besit neem nie, die een gebod met die belofte, oor sy toekoms, maar leer, bou op die sterkpunte, leer uit die swakpunte, nie ek sal nooit soos my pa wees nie, nie, dis 'n oordeel, dis 'n vloek, jy gaan 10 keer erger kan wees, maar Here, as vir u genade, as dit nie vir u genade is nie, gaan ek 10 keer slechter, om vrotfoute maak in my lewe, maar as die genade oor my is, Here, ek het die genade nodig, want alleenlik deur genade sal ek nie die foute van my pa en my ma maak nie. Alleenlik deur genade. Nie omdat ek beter is as hulle nie, glad nie. En dan as ek hulle kan eer, ten spyte van die foute, dan kan ek in besit neem wat God vir my het. Is ons met mekaar. Verstaan die feite. Hierdie tweede keer is die volk nie besig om te murmureer nie. Hierdie tweede keer wat, meer as tweede keer, wat Moses nou daar op die berg is, is hulle in getrouheid, is hulle in getrouheid, is hulle met 'n verwagting, is hulle met God besig. Hallo? En so in getrouheid, dat toe Moses nou weg is, moet God vir Joshua sê, moet nie hierdie keer vir Moses verder wacht nie, julle wacht nou, julle moet nie meer verder wacht nie, want hy gaan nie afkom nie. Hy gaan nie afkom van die berg nie. En die plek van getrouheid waar jy in getrouheid wacht, is dit die oomblik wat God vir jou deurbraak wil gee. En daar die plek sal God vir jou verduidelik hoe om die feite te verstaan. Die feit dat Moses nog nie afkom nie, is want hy is weg, hy is by my. Sê die Here. So my broer, my sis, in die plek van wacht in jou leven, wees getrou in die plek van wacht, en jy sal die feite begin verstaan, van wat om jou gebeur. En soos wat God dan, vir Joshua hierdie feite gee, my dienaar Moses, is dood. My knecht Moses is dood, maak jou dan nou klaar. Punt 2, julle skryf ons nou mooi neer, eerste een, verstaan die feite, tweede een, maak gereed, om oor te beweeg, dis eindelijk om oor te beweeg, om oor te steek, dis ek een ouwe Afrikaans, en het kan seker so werk, maar het klink vir my bykie rof, maak gereed om oor te beweeg, as hy dan sê, maak jou dan nou klaar, trek deur hierdie Jordaan, jy en die hele volk, na die land wat ek aan hulle die kinders van Israel sal gee, maak jou gereed om Godse beloftes in besit te neem. Maar my broer, my sis, as jy nie die woord ken nie, as jy nie eens die beloftes ken nie, jy maak jou gereed vir wat? Ek maak my gereed om in geloof dat my omstandighede sal verander, want ek staan in geloof dat my omstandighede verander. Maar as ek nie weet waarna toe moet ek beweeg nie, vir wat maak ek myself gereed? Wat? Net dat die goeikies verander, dat my emoties verander, dat ek geneesing ontvang, ja, al hy goed is reg, maar het is so dat ek inbeweeg in Godse wil, so dat ek inbeweeg in die droom wat Vader vir my het, daarvoor maak het my reg, daarvoor sê God, moet jy jou gereed maak. Amen. Nummer 3, weet en wees, as jy hom neerskryf, weet en wees op die plek, waar God jou wil vat in dit wat hy vir jou het, is een vreselike sin. Ok, dis nog steeds in vers 2. As ek besluit, ek is in my omstandighede, maar ek beweeg nie met Godse teenwoordigheid in my omstandighede, gaan ek nie saam met God by die Jordaan uitkom nie. Wat beteken dit? Hier gaat ons nou in die woestijn. Yes, so die wonderwerke van God al gesien, jy sit met getuienis, God het al groot dinge in jou leven gedoen, jy weet van God wat by jou is, God voorsien vir jou, ten spuite van wat ook al, en jy beleef soveel getuienisse eindelijk, maar oor jou toekomst,
As ek oor my toekoms wou stres, as ek oor my toekoms planne wil maak, dat daar genoeg is. As dinge geskit word in die wêreld en ek moet planne maak, dat die finansies alright is, dat dit alright is, dat dat al die goedjies in plek is, en ek begin planne maak, in plaas daarvan om op God te wag vir die planne, dan beweeg ek oor die Jordaan met planne. Nee, ek beweeg oor die Jordaan met God. Maar ek wil die planne weet, so dat ek veilig voel. Hallo. Ek moet weet wie God is. En ek moet wees op die plek van deurbraak vir my toekoms, saam met hom aan hierdie kant van die woestyn. Aan hierdie kant van die Jordaan moet ek daar wees waar God saam met my is. Jy het die vermoë. Jy het die verstand. Jy het die kapasiteit om by die Jordaan te wees, om deur te trek in geloof met die beloftes. En jy weet wat die beloftes, maar sonder God se teenwoordigheid. Hy moet jou oorvat. Nie die feit dat jy die beloftes ken, nie die feit dat jy geloof het, nie die feit dat jy verstaan wat God beloof het vir die voorgeslagte, vir dit wat daar lê, nie die feit dat jy bereid is om 'n reus te veg nie. Maar hierdie kant van die Jordaan moet jy op die regte plek saam met God staan, sodat jy saam met God in die Jordaan en dan deur die Jordaan sal beweeg. Is ons met mekaar. Asseblief my broer, my sis, wat ek daarmee sê is, want al hoe meer in die eindtyd, al hoe meer die nasies, is daar 'n situasie, kom ons vat net Oekraïne en dit wat in soveel ander plekke gebeur. Die kerk in Oekraïne, waar moet hulle staan, waar hulle alles verstaan wat om hulle gebeur? As om hulle alles opgeblaas word. Hulle moet net staan daar waar God is. Want verstaan is nie moontlik nie. Weet nie wie in die wêreld gaan vir hulle verduideliking gee, sodat hulle alles verstaan wat nou met hulle gebeur nie. Maar al hoe meer in die wêreld gaan daar nie 'n verstaan wees nie. Maar die deurbraak vir die kerk om in te beweeg en dan die nasies deur te beweeg en dan die kerk saam met hulle na dit wat God vir hulle het in herlewing, in die grootste herlewing ooit op aarde, om in te beweeg in dit in, gaan die kerk moet die bereidheid weer hê om te sê, I give up the right to understand. Ek gee dit op om alles te wil verstaan. Maar net om te wees daar waar God is, aan hierdie kant van die Jordaan. Want in daardie plek, vanaf daardie plek, sal God my inlei. Maak jouself gereed, maar weet en wees op die plek. Weet waar is die plek waar God is en waar hy jou wil deurheen vat. Dis daai rigting. Daar aan die kant, ek weet nie mooi wat daar alles voor lê nie. Volgens die feite in die verlede, 'n groot klomp intimidasie. Maar volgens my God, ek gaan saam met hom hoor. Amen. Is ons nog met mekaar? Nommer 4. Stap met statuur in die beloftes in. Stap met statuur. Dis vers 3. Elke plek waar julle voetsool op sal trap, dit gee ek aan julle. Dit help nie, jy gaan trap op 'n Ferrari nie. Dit gaan nie werk nie. Maar, God sê, daar waar jy beweeg, ek sal dit vir jou gee. Hoekom? Want jy stap saam met my oor. As jy dan verstaan die nuwe fase wat ek vir jou het, as jy dan verstaan om op my te wag, as jy dan verstaan om met 'n openbaring in jou hart deur te beweeg, as jy dan verstaan om te wees waar ek saam met jou is, voordat ons deurgaan, dan sal dit gebeur, dat waar jy beweeg, ek sal dit aan jou gee. Want daar is 'n sekere kapasiteit wat jy dra, daar is 'n sekere vermoë wat jy dra, en dit is om saam met God te beweeg. Dis 'n stuk genade. En dan alleenlik, waar jou voet sal trap, sal ek dit vir jou gee. En hierdie, waar jou voet trap, beteken ek stuur jou met statuur, want jy gaan in my naam. So my broer, my sis, waar jy inbeweeg by die skool, waar jy inbeweeg by jou besigheid, waar jy inbeweeg wanneer jy huis verkoop, waar jy inbeweeg wanneer jy, wat ook al jy moet doen, stap jy met statuur in na die plek, en as jy glo, jy gaan saam met God daarin. En kom statuur vanuit die hemel in daardie plek in. En hopelik gaan jy met die statuur wat jy het nie stil bly nie.
Want God zal zijn woord uitstuur. En jij zal samen met zijn woord gaan in die Heilige Geest. Hallo. Ik wil nou niet ver, veel verder met dit gaan nie, maar Vader sien Heilige Geest. Heilige Geest is getrouw aan die woord. Om Vaderse woord te vervul. Dat die woord niet zal leeg terugkeer tot hom nie. So wanneer jy oor daar die Jordaan beweeg, beweeg jy saam met die woord wat God jou gegee het. Saam met die beloftes. Nie beloftes vir al die goodies nie. Ja, soek die koninkryk, die rest sal volg, maar jy fokus nie op die rest nie. Jy soek die koninkryk. Hier is jou herder, niks sal jou ontbreek nie. Jy fokus nie op die groenweivelde en die goedheid en guns wat jou moet volg nie. Jy fokus op God, want God is jaloerse God. Hy wil jou liefde, jou fokus moet hom wees. Hallo. Hy het 'n besitlike liefde oor jou. Is ons met mekaar. En vanuit daardie plek, my broer, my sis, gaan jy statuur hê. Dat wanneer jy in daai plek in beweeg, wanneer jy morgen in jou werk, in jou uitdagings, in die vergadering in beweeg, stap jy saam met God daarin. Jy bly maar hierdie kant van die deur, as jy nie saam met God instap nie. Sê, Here, ek stap nie in, as jy nie instap nie. Maar stap jy hierin, want dan wil ek saam met jy instap. Misschien moet jy so profetiese drama doen, en partykeer keer as jy deur die deur gaan, nie die deur jy so opmaak, en net so een kant toe staan, sê, Here, onkie, dat die eerste inkom, en dan gaan jy in. Misschien kan het jou een bykie help, net so vir een week, net so hier en daar, herinner mekaar al in die huis, ek weet nie. En maak die deur op, staan net so een kant, Here, dat jy inkom, en dan ek. Ongelukkig staan ons een kant, sê dat my hier meer, en my woede, of my opinie, of my verapgeit, of my keelvolgeit nou instap, en dan sal ek inkom, en ek sal hierdie keelvolgeit volg, en dan sê, wat daai ding, wil ek moet sê, nie. Here gaan ons help, amen, mag dit so wees. Nummer 5, sien definisie en grense vir jou toekomst en beloftes. Wat beteken dit? Dis vers 4. Van die woestijn en hier die Libanon af, tot by die groot rivier, die Eufraat rivier, die hele land van die Hetite en tot by die groot see in die weste, sal julle grondgebied wees. Ek sê nie, weer eens, ons moet die toekomst verstaan nie. Maar daar is sekere grense in die toekomst. Daar is sekere goed wat God vir jou het. Ek moes op een stadium, oor die plaas, ek het vir een paar al gesê, moes ek vir die Here sê, Here, ek kan nie plaas toe kom in stress nie. Want ons hier is soveel visies, en met die Orphanage Village, en met die ouwe thuis, en met dit, en met dat, en met dat, en die gemeenskapcentrums, en die gemeente, en... Alright, Here, ons het so 300 miljoen nodig. Nou kan ek die rest van my lewe, ek wil amper sê my vrek bid, buiten die wil van God, vir hierdie 300 miljoen, en het gaan nie gebeur nie. Maar wat is die grense van dit wat u vir my het, in my generatie? En dat ek sal bid, vir dit wat daar nog voorlee, Here, dat u vir hulle sal voorsien, dit wat daar moet wees, dat hulle die geloof sal hê, dat die volgende generatie voorberei word, vir hoe hulle moet vestig, dit wat u wil vestig, selfs praktisch net gewoon hier. Maar wat is my aandeel? En help my om daardie aandeel te geniet saam met u. En dit wat gevestig moet word. Ek praat nou een praktiese voorbeeld. Hier op die plaas. Want dit is baie exciting en ons kan lekker weg hardloop een tykeer met visie en dit en dat en dat. Maar net so weer terugkom so klein bykie en sê, o, dat Here, waar is u met al hierdie? Dit was nie verkeerd om so te droom en excited te raak. Maar waar is u met dit? Want die ding gaan jou doodmaak as jy een visie vat, wat van God af is, maar nie vir jou nie. So jy met die grense kan weet, van dit wat God vir jou het. Want as Israel daar oorgaan, en hulle probeer elke liewe volk vernietig, daar buiten kan die grense van wat God vir hulle het. Dis oorlog, van die oomblik wat hulle oor is, tot die dag wat hulle sterf. God het nie vir jou oorlog, vanat jy oorbeweeg, totdat jy sterf nie. Waar is die grense van wat jy morgen moet geniet? Van wat jy morgen in besit moet neem? Morgen waar daar net een Jericho is.
gaan in elk geval een miracle wees. Ja, maar geniet die miracle van Jericho. Moet niet zo so ver voor uitleef dat je zo so gestresst is oor oor en morgen. Ja nee, dit is great hoe die Heere nou voorzien het, maar wat van dit? Hoe kan jy so leef? Dit is nie een leven nie. So God sê vir hulle voor die tyd, hier is die grense van dit wat ek vir julle het. Jy weet vir jou kind, jy kan vir jou kind een sekere ding nou gee, maar as jy vir hom meer gaan gee, gaan het hom vernietig. Het gaan hom bederf, het gaan sy hart op verkeerde plek sit. En baie keer het ons al goed gegee wat jy na die tyd so klein bietjie spyt was. Net ek of het dalk so een of twee ander ook. En ja, so God moet het vir jou oopmaak en gaan sit by die Heer en sê, Here, wys my wat is die aandeel wat u vir my môre het. Want daar is 'n sekere grens, en hierdie grens, Petrus, gaan ek sterf aan die kruis, en ek sal begrawe word, ek sal opstaan uit die dode. Ek sal aan die rechterhand van God gaan sit, die Vader. En van daar af, saam met my kerk, sal ek my koninkryk bou. Maar die tyd geleef van nou, die Romeinse Rijk van ons sla raak, vir daardie visie, wat Petrus vir Jesus het, niemand sal u nou doodmaak nie, sê Jesus, wyk agter my Satan. So ek kan Godse beloftes vat, soos wat Petrus Godse beloftes gesien het, maar sy interpretatie van daardie beloftes was verkeerd. En daarom moet hy Jesus net mooi aankeer, met alle respect gesê, nee, dit gaan nie gebeur nie. Want dit is nie in lijn met die beloftes van God. Dit is nie in lijn met die visie dat the kingdoms of this world will become the kingdoms of our God. Dit is die visie, maar nie soos wat jy dit sien nie, Petrus. En jy kan nie Jesus laat inpas in jou interpretatie van jou toekomst, Petrus. En daarom vir daardie interpretatie sê Jesus, wyk agter my Satan. 'N interpretatie van die beloftes van God vir jou toekomst. God gaan ons help. Amen. Ons vertrou hom daarvoor. Nommer 6, oorwinning is joune. Dis vers 5. Niemand, sê vir jou buurman, niemand sal voor jou stand hou al die dae van jou lewe. Soos ek met Moses gewees het, so sal ek met jou wees. Ek sal jou nie begewe, ek sal jou nie verlaat nie. Die oorwinning is joune. Hoekom? Want ons ken die skrif. Jy is meer as oorwinnaar die Christus wat jou die krag gee. Maar oorwinning wat? Om die feit te wen met jou vrou? Nee, dit is nie noodwendig waarvoor die Here jou en nou kamptige oorwinning wil gee nie. Hallo. Wat is daar die oorwinning wat God vir jou wil gee? Weereens, verstaan die grense. Dan gaan jy verstaan waarin jy oorwinning moet hê. Maar as ek nie die grense verstaan waarna toe God my vat nie, gaan ek nie verstaan wat die type oorwinning maak nie. Dan wil ek een oorwinning het in daai ons, dan wil ek terug gaan sommer Egypte toe en daai nuwe Egiptenare weer verslaan, want ek het die getuienis dat het in die verlede gewerk het, en die Here vir ons groot oorwinnings gegee het in Egypte. Jy weet, hallo, en al die manne wat versuip het in die Rooi See. So hier gaan ek met hierdie vorige suksesse, en ek bou op die vorige sukses. Ek draai om en ek gaan terug Egypte toe en ek fight hierdie klomp Egypte naar en ek staan in geloof, want ek het gesien in die getuienis van gister dat oorwinning kan wees. Die grense van jou toekomst verstaan jy nie. Dan verstaan jy nie ook nie wat se oorwinning jy moet hê nie. Jy het so absoluut die belofte van oorwinning. Jy het so absoluut die belofte van statuur dat waar jy stap saam met God, God gaan het vir jou gee. God gaan het vir jou gee. Maar as jy nie die grense verstaan van waarin jy gaan nie, my broer, my sis, jy gaan omdraai en veg geklomp Egypte na, en jy verstaan nie hoekom dit nog nie gebeur nie, want het gister gewerk. Jou sukses van gister kan nie die leiding word vir môre nie. Dit kan jou motiveer, dit kan jou ondersteun. Die getuienis van gister moet jou ondersteun vir dit wat God vandag wil doen, want God gaan vandag en môre jou uitdaag baie keer in die onbekende in. In die onbekende, want hy soek jou fokus. Regverdige, jy sal in geloof wandel. So het God besluit. En geloof is baie keer ons nou maar vir uitdagings, nie waar nie. En God geniet het, wanneer jy sê, Here, ek verstaan nie wat aangaan nie, maar ek kies om u te glo, hierdie beste planne vir my.
Dis vir God 'n vervulling. Van hy fokus op my. Dis die verhouding wat God soek met my en jou. Halleluja, ons het nog hier. Dit was nommer 6, nommer 7. Nee. Sien en glo God se toegewyde teenwoordigheid tot jou. Toegewyde teenwoordigheid tot jou. Ek sal jou nie begewe en jou nie verlaat nie. Ek kan het vat as 'n belofte, my broer, my sis. En ons allemaal ken die, ek bedoel, ons allemaal ken het, selfs Hebreërs 13, ne? Dat God sê, ja, ek sal jou nie begewe, ek sal jou nie verlaat. Dankie, Here, jy is met my. Maar ek moet kies om dit te sien. Ek moet kies om dit te glo. Sien en glo, God se toegewyde teenwoordigheid tot jou. Die sien is nie evalueer, of jy dit sien nie. Die sien is nie, gee die Here 8 uit 10 of 3 uit 10 vir jou evaluering, dat jy kan sien dat God by jou is. Dit het eerstens te doen met geloof. Ek glo, as God gesê het, hy is met my, gaan my nie begewe, hy gaan my nie verlaat nie, dan besluit ek, God is nie 'n leenaar nie. Dan besluit ek, ek gaan nie as kind my pa op die proef stel en vir hom die toets gee en dan besluit of hy deurkom of nie. Ek gaan respek hê vir wat hy sê. En as hy gesê het, hy is met my, omdat ek respek het vir hom, gaan ek het vat en ek gaan het glo. Nie omdat ek het altyd sien in die fysische, nie omdat ek het altyd verstaan, nie omdat ek altyd in die omstandighede die bewys daarvan het nie. Hallo? Maar omdat ek respek het vir God eerstens, en tweedens, omdat ek respek het, sal ek hom glo. Dis nie net, jy glo God nie. Eerstens moet jy besluit, jy het respectvol. En as jy dan respect het vir God, sal jy glo. Dis hoekom die duivels glo. Want hy het eerstens respect vir God. Hulle weet wie hy is. Hulle weet wie hy is. As hy so sy mond gaan oopmaak, is hulle daar. Daar. Waar hulle nie gesien kan of gehoor kan word nie. En vanuit dit is daar een geloof, maar daar die geloof bring nie een verhouding nie, want dit is nie een verhoudingsgeloof. Maar hulle het respect vir God. Ek en jy dieselfde. Is vir ons stel, om ten minste die respect te hê vir God, wat die duivel het. Klink baie erg, ne? Maar hy weet, ek bedoel, julle weet, soos die man met die legioen, demone, ne? Toe Jesus net daar kom, toe hol hy na Jesus toe, en hy val en sê, het u gekom ons te pynig? Voor die tyd, asseblief moet ons net nie uit hierdie gebied uitstuur nie. We are assigned from hell to this region. Onmiddellik. Het die mense dit gedoen? Nee, nie noodwendig so nie. Al wat ek vir jou sê, my broer, my sis, begin om te sê, Here, ek gaan die woord respekteer, ek gaan nie met die woord fight nie, ek gaan nie net met die woord redeneer nie. Ons sê baie keer, hy denk, ja, ek worstel met God hier oor. Maak seker wat hy daarmee bedoel. Daar is een sekere context hoe Jacob met God geworstel het. Daar is een sekere manier hoe ons het kon gebruik het nooit weer in die toekomst nie. Van ek worstel met God, maar eindelijk is dit, ek is arrogant met God. Ek het asof ek hierdie issue met hom het, ek sort hierdie situasie, ek sort my hart uit met hom. En, maar, wie het gesê, jy kan in die koningse paleis ingaan en een, mag ek maar sê, helse tantrum gooi, en want die Here ken jou hart. As jou kind daar kom en hy gooi een verskrikkelike tantrum met een attitude en dit en dat, ek sien jou hart, alles is reg. Maar hoekom mag het met die Here so werk? Hoekom mag het met die Here so werk? Dat ons mag ons tantrum gooi wat ons wil, en want die Here se genade is daar. Ek moet my bekeer, jy moet jou bekeer, ons moet op een nieuwe plek kom. Want as ons nie die respect vir God gaan staan nie, gaan ons respect hê vir al die chaos wat in die wereld gebeur. Al hoe meer in die eindtijd, my broer, my sê, een groot, groot, groot sleutel vir die kerk gaan wees. Ek het so respect vir God en sy woord, ek sal net doen wat hy sê. Want die wereld gaan een ontsaglike respect vir die oplossings en vir die skuddings en vir al die goed wat gebeur. Die ding gaan so in hulle sig wees. Maar vir wie jy regtig respect het, dit sal in jou sig wees. Dit sal in jou sig wees. En dan leid dit na aanbidding. Aanbidding is ek fokus ten spyte van.
Vestig respect. God said it, I believe it, that settles it. God said it, I believe it, that settles it. Maar die sin begin by respect. Ek sal Godse woord eer. Ek sal respect hê vir sy woord. En daarom, that's it. Mag die Heer ons help. Dan is ons by nommer 8. Wees sterk en volmoed om ander in sy wil in te lei. Wat? Waar is ons nou? Waar is ons nou? Ek en jy, die kerk. Vers 6. Wees sterk en volmoed. Hoekom? Want. Dis nie net, jy moet sterk wees en volmoed, so dat jy kan in besit neem wat God vir jou het nie. Want. Jy sal hierdie volk die land laat erwe, wat ek, hulle vaders, met die eed beloof het om aan hulle te gee. Ja, maar jy is nie die president nie. Right. Josia kan ons sê, hy was die president van die volk. My broer en my sis, as God gesê het, gaan jy en maak disciples van al die nasies, dan is daar een groep mense wat veronderstel is om jou te volg. Daar is een sekere groep wat door jou geloof aangeraak moet word, door jou gebed, door jou intercessie, door dit wat jy praat, door dit wat jy spreek met die woord van God. Want die lichaam gaan afhankelijk van mekaar wees. Daar gaan iets een impak hê op die rest van die lichaam, tot voordeel van die lichaam, van Christus. So jy moet sterk wees en volmoed, om nie vir jouself te leef nie. My broer, my sis, want het is, gaan makkelijk wees, het ek is vir my en jou, is het makkelijk om vir onszelf te leef. Het is makkelijk om ons vir onszelf te bid. En die ergste is beteken, voel ons is moeilik om vir onszelf te bid, en ons eie deurbrake te kry. Maar baie keer is het, omdat, as ek eerst dan vir die koninkryk en vir ander kan bid, en op ander kan focus, miskien leef jou deurbraak daarin. Maar wees sterk en volmoed, het die guts, om vir ander te leef. Het die guts, om so te leef, dat ander jou kan volg. En hoe jy deurbreek, how you cross over, into destiny, it opens the road for others. Dit moet een pad opmaak vir ander. Nie net vir jou nie. God is nie so'n God. En as God in jou werk, door jou werk, met jou werk, en jy saam met hom wandel, gaan hy nooit deur jou deurvat, deur die Jordaan, net te wille vir jouself nie. Nooit. Nooit, nooit, nooit. So jy kan bid dat jy blauw is, het gaan nie werk nie. Die vijand kan daar vir jou in selfsugtigheid probeer dit deur oopmaak, om deur te gaan, maar dan gaan jy saam met die duiwelkie van selfsugtigheid in jou destiny, in jou kanon in. Nie een kanon wat die duiwel gee nie, die kanon wat die Heere gee, die kanon wat die Heere beloof het. Jy kan van die beloftes ingaan, maar God gaan nie saam met jou nie. En die beloftes sal die vloek word. Die eindste beloftes wat God jou beloof het, kan die vloek word. Soos wat ons soveel keer gesien het, wat God die volk beloof het, en dan ontvang hulle dit, en dan draai daar die hulle hart weg van God af. Ons het Godse genade nodig, nie net in die woestyn nie, ons het nog meer van sy genade nodig, dat Kanaan nie 'n vloek word in my lewe nie. Maar dat Kanaan 'n dienaar sal wees vir die mandaat wat God vir my en jou gee. Amen. Wees sterk en volmoed vir 'n rede, om ander in sy wil in te lei.